Goeiemôre almal, donderdagoggend. Vandag is dit die 11de Junie. Dit is die jaar 2026. Is 'n lieflike dag deur Abba Vader geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber en vandag wil ek so 'n bietjie gesels oor God se beloftes. Nou God het beloof dat hy gaan kom om die mense te red. En hy het gekom, hy het sy seun gestuur. Sy seun het gesterf vir ons en vir ons sonde en ons ongeregtigheid. En daarom, omdat hy sy groot liefde vir ons bewys het, moet ons ook lief wees vir ons naaste, ons boeties en ons sissies. En ons weet dan, dat wanneer ons lief is vir hulle, dat die liefde van God in ons is. Ons kan nie iemand lief hê as God se liefde nie in ons is nie. Dit is onmoontlik. Ek beloof jou, jy kan dit maar probeer. As jy nie 'n kind van die Here is nie, jy kan nie 'n ander lief hê nie. Jy is so selfgesentreerd, dis ongelooflik. Ek sien dit op 'n daaglikse basis. Maar kom ons lees so 'n bietjie hier uit God se woord uit en ek gaan Jesaja aanhaal vandag. Jesaja 55 en 56 en ek lees graag hier vanaf vers 3. Neig julle oor en kom na my toe. Luister en julle siel sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, die bestendige genadebewyse van Dawid. Kyk, ek het hom tot 'n getuie van die volke gemaak, tot 'n vors en 'n gebieder van die nasies. Kyk, nasies wat jy nie geken het nie, sal na jou roep, en nasies wat jy nie geken het nie, sal na jou hardloop, ter wille van die Here jou God en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het. Halleluja. Soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy nog naby aan is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot ons God, want hy vergeef menigvuldig. Hoe gaan hy dit regkry? Jy moet die Bybel lees vir die mense. Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, sê die Here, en julle weë is nie myne nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë hoër as julle weë, en my gedagtes as julle gedagtes. Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdaal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig en maak dat dit voortbring en uitspreid en saad gee aan die saaier en brood aan die eter, sal my woord wat uit my mond uitgaan, dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Halleluja, prys ons koning. Dan Jesaja 56, beloftes vir die wat die Sabbat hou. So sê die Here, bewaar die reg en doen geregtigheid, want my heil is naby om te kom en my geregtigheid om geopenbaar te word. Wel geluksalig is die mens wat dit doen en die mensekind wat daaraan vashou, wat die Sabbat hou, sodat hy dit nie ontheilig nie en sy hand terughou, dat dit geen kwaad doen nie. En laat die uitlander wat hom by die Here aangesluit het, nie spreek en sê, die Here sal my gewis afskei van sy volk nie. En laat die ontmande nie sê, ek is 'n droë boom nie. Want so sê die Here aan die ontmandes wat my Sabbat hou en verkies wat my behaag en vashou aan my verbond, ek sal aan hulle in my huis en binnekant van my mure 'n gedenkteken en 'n naam gee wat beter is as seuns en dogters. 'n Ewige naam gee ek aan hulle wat nie uitgeroei sal word nie. Halleluja. En die uitlander wat hulle by die Here aangesluit het om hom te dien en om die naam van die Here lief te hê, deur sy knegte te wees, elkeen wat die Sabbat hou, sodat hy dit nie ontheilig nie, en hulle wat vashou aan my verbond. Halleluja, ons is lief vir God se woord, hy praat soveel waarheid. Hulle sal ek bring na my heilige berg, en ek sal hulle vreugde laat smaak in my huis van gebed. Hulle brandoffers en hulle slagoffers sal welgevallig wees op my altaar, want my huis sal vol van gebed genoem word vir die volke. Nou ons doen nie slagoffers en brandoffers en sondoffers nie. Wat se offer gee ons aan die Here? Ons lippe loof en prys die Here. Ons hart is skoon en rein voor die Vader en ons is lief vir ons medemens, vir ons medeboeties en sissies in Christus. Dan behaag ons die Here. Die Here, Here wat versamel diegene wat van Israel verdryf is, spreek, ek sal hom nog meer versamel by sy versameldes. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, vanoggend kan ons net weer eens sien hoe u woord beloftes vir ons gee, sodat ons die beloftes kan namaak. Baie keer sê ons in ons hart, Here, ek sal u dien met my alles. Here, ek wil my hele lewe vir u gee. En dan net 5 minute later dan doen ons weer iets wat nie reg is nie. Dan moet ons weer voor U kom en sê, Here, ja, ek het U weer gefaal. Here, vergewe my. Here, baie dankie dat U woord vanoggend net weer eens sê, U gaan ons versamel. Dankie, Here, dat ons nie hoef bekommerd te wees of ons wel aangesluit is onder die gelowiges nie. Here, as ons U aangeneem het as ons verlosser en saligmaker, weet ons daar's 'n ewige koninkryk wat vir ons ook wag. Loof en prys en eer. Here, seën ieder en elkeen in hierdie dag wat met die wete rondloop dat as ons gesê het, Here, vergewe my, en ons het regtig berou, dan neem U ons aan as kinders van God. Halleluja. Amen.